Ek het in 1994 as veldgids by Mabalengwe Natuurreservaat begin werk. Myself toe daarna gekwalifiseer en toe ook aansoek gedoen as Wildlife Services Manager. En dis waar ek in die wildbedryf betrokke geraak het. Ek moet ook sê, my ma het ons nog altyd 'n liefde geleer vir voeltjies in die natuur. En so ek was maar nog altyd 'n boskind. Die huidige plaas wat ons het, is die plaas Zwart Kloof. Dit is so 35 km wes van Nabomspruit. Ons het die plaas gekoop hier in die einde van 2007-2008 en dit dan heeltemal omskep in 'n semi-extensiewe wildboerdery. Die spesies wat ons mee boer is koper springbokke op 'n spesialis gebied met injalas en veral groot injala bulle, goue blouwille beeste en swart rooibokke, swart witpense en dan ook geel blesbokke. Van die vlakte wild het ons dan ook rooi hartbeeste en waterbokke, rietbokke en kudu's. Dan die kleiner wild maar soos duikers en steenbokke. Ek tree ook op deur die seisoen as 'n vryskut jagter vir jagondernemers. Deur die jare is daar ook wildtongjagters en een of twee ouens wat 'n eksklusiewe dier wil jag wat ons uitvat. En ons het cool fasiliteite, ons het 'n slagkamer, ons het cool geriewe. Ons personeel op die plaas, my vrou Lona, dogter Alani, skoonseun Daniel, hy is 'n helikoptervlieënier. Sekretaresse, Marike Botha, sy is 'n regte sterretjie. Op die plaas self, Simon Makinta, hy is die ou wat my oë, my ore is, en my linker en my regterhand as ek nie hier is nie. Jy kan nie bewaring toepas as jy nie natuurlike hulpbron benutting toepas nie. So volgens my, die een kan nie sonder die ander een nie. Daar kan nie bewaring plaasvind as daar nie volhoubare benutting is. Die lekkerste in hierdie hele bedryf is om met nuwelinge te kommunikeer en te sorg dat ek deel is van hulle suksesverhaal, want hoe suksesvoller hulle is, hoe suksesvoller gaan ek wees.